Christus Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word. Denk nou net as jy kan gewig verloor terwyl jy 'n kroniese mediese toestand beveg. Wel, dis waarvoor CSN hulle self uitgee en ek gesels met Christus Strydom van Christus Strydom Nutrition en Marie, baie welkom as ons gas ook vanmôre. Baie dankie. Marie, nou, jy het 'n baie seldsame kanker ontdek. Wanneer is dit gediagnoseer en hoe? Daar is een baie fijn lijn tussen hypersinofiliese syndroom en chronische sinofiliese leukemia, wat altijd baie levensgevaarlijk is. Die mensen wat dit krijgen is minder dan 1 uit 1 miljoen. En dit kan jaren neem om gediagnoseerd te worden. In mijn geval het dit 3 jaar geneem, waarvan ik meer in die hospitaal is bij mijn huis was. En ik heb 4 beenmergbiopsies gehad, wat elke keer die sinofieltelling en die blaaste vermeerder het. Hulle het ook verskeie biopsies gedoen van my kliere, spiere, vel en my slikdarm, waar daar reeds infiltrasie van die siekte was. Sê gou die naam van die tipe kanker? Kroniese eosinofiliese leukemia. Sjoe, dit is nogal 'n mond vol. En hoekom het jy besluit om CSN deel te maak van jou behandeling? Dit was eintlik baie interessant en toevallig. My man het baie siek geword. Hy was vir 2 weke in die hospitaal gediagnoseer met 'n diabetische autonomische neuropathie. En Christo het ons gereed om na sy kliniek toe in Grootbraak te gaan. Nou, toe ons in Grootbraak aankom, die maandagochtend, was my CSN tafel gedek. En Christo het namens my besluit dat ek deel daarvan moet wees. Hy het my regtig baie lang probeer oorreed om dit te doen. En ek was skepties en huiwerig. En vandag as ek terugkyk, is ek nie eendag spyt dat daar iets CSN tafel vir my gedek was nie. Ja. Wat 'n verskil het CSN gemaak aan jou lewenskwaliteit en aan jou lewe, veral met daai tipe kanker waarmee jy gediagnoseer is? Die siekte ontneem mens regtig van lewenskwaliteit. Jy het geen energie nie, jy is altyd moeg, jy voel siek. Jy kan niks doen nie. En CSN het my lewe verander. Ek het ook in die 10 dae wat ek daar was, 6.4 kg verloor, wat 'n bonus was. En nadat ek 'n maand daar was, het ek my bloedtoets laat doen en die dokter was totaal verbaas om te sien dat my telling normaal was. En ek het my toets herhaal en tot vandag toe is dit nog steeds normaal. Ek het die produk begin gebruik Julie maand verlede jaar en soos ek sê, alles is normaal tot vandag toe. Jo, dis 'n ongelooflike getuienis, Marie. Ons is ook baie bly saam met jou dat dit soveel beter gaan. Christo, ons weet nog altyd CSN werk teen goed soos diabetes, hoë bloeddruk, buiten die feit dat dit ongelooflike gewigsverliesresultate lewer. Hoe voel julle oor so 'n ongelooflike suksesverhaal soos Marie se? Kyk, die groot ding is CSN is nou maar 'n revolusionêre medies-wetenskaplike bewyste eetprogram wat ons 'n wêreldleier maak in drastische gewigverlies, diabetes, kardiovaskulêre siektes. Die uitslae is uit, dis daar. Maar dis ook die aanverwante siektes. Nou, as jy praat van aanverwante siektes, en dis waar mense dit nie lekker verstaan nie. Nou, glo ons 100% dat kanker 'n aanverwante siekte is. 5 jaar terug het ons al mense van vlak 4 na 0 toe verander, wat werklik regtig uit die doodheid opgestaan het. En ek sit hierso, dis Aletta van Niekerk. Daai vrou was, dit was 'n ander kanker, dit was 'n klierkanker gewees. Maar as jy sien wat daar gebeur het, sy het letterlik, na my mening, uit die dood uit opgestaan na 'n nul toe. So hierdie is verwant, kanker is verwant. Ja. So ongelooflik julle lewens verander, baie dankie dat julle kom kuier het, hoor. Verander jou lewe ook nou, gaan na csn.co.za en onthou jy kan jou produkte aanlyn bestel. Christus Strydom Nutrition, die superhero van gesond leef en maar word.